Goeiemôre, ons gesels met Theo Venter, politieke ontleder van die Noordwes Universiteit. Theo, is nog baie vroeg om te sê, maar wat denk jy van wat die ANC so ver op die tellingbord het? Dit is baie vroeg om te sê en daar gaan nog baie stemme inkom, die ding gaan nog baie wipplank kry, maar ek dink ons is redelik seker oor wat die uitslag gaan wees. Dit lyk vir ons al hier van omtrent 2% telstrukte wat ingekom het, dat die ANC om en by 63% gaan kry, dat die DA om en by 23% gaan kry, dat die Vryheidsfront, dat die EFF gaan so 5% van die steen kry, en dan is daar een reeks van 1 en 2% partijkies, waaronder die IFP met so 2%, Vryheidsfront mag dalk hulle steen opstoot van 0,8 na so 1,2%. Maar die interessante ding wat gebeur is, dit lyk asof die ANC, ten spyte daarvan dat ons 'n verlaagde stemtempo het, baie van hulle koopsteen teruggekry het, en dat hulle klompsteen afgestaan het aan, aan die EFF, en op die manier hulle steen teruggesak het van 66 na so 63%. Maar een van die interessante vrae wat ons vir ons moet afvra, as die ANC voor die tyd 'n keuse gemaak het oor meneer Zuma, kon hulle 70% van die steen gekry het met hierdie soort van verkiesing wat ons nou gesien het. Maar ek dink hulle het 'n geleentheid deur hulle vingers laat glip. Ons het gesien die ANC se verkiesingsveldtog het hulle meisensiens 'n poging aangewend om die leier van die party te skei van die party, die goeie story om te vertel. Dink jy dit was 'n baie doelbewus poging geweest deur hulle? Ja, hulle moes, want hulle het lank voor die tyd besluit meneer Zuma gaan die gesig van die verkiesing wees. En dit was eintlik die hele tyd maar damage control geweest om te sien hoe kan hulle die, want elke keer wat hy iets gedoen het en elke keer wat daar 'n saak gebeur het, was het sleg vir die ANC. So desteenteenstaande het hulle baie goed gedoen. Maar soos ek sê, as hulle die radikale besluit geneem het om vroeër van meneer Zuma ontslae te raak, sou hulle nog beter gedoen het. Is jy verbaas deur wat die EFF vermag het in 'n relatiewe kort tydperk? Ek is verbaas. Dit lyk asof hulle omtrent 20 parlementariërs gaan kry. En hulle kry nou 'n interessante rol en dit is, hulle word 'n soort van 'n kroonsalwer, 'n kingmaker noem die Engelse dit, want met 4-5% van die steen, is dit die soort steen wat die ANC nodig het, om sekere besluite in die parlement te neem as hulle 2/3 meerderheid nodig het, vooral besluite rondom grondhervorming en van die sensitiewe goed. Hulle gaan op 'n manier, hulle verhouding met die EFF moet normaliseer en dit, ek dink nie daar is ruimte vir meneer Zuma en meneer Malema in so 'n verhouding nie. Om dieselfde tafel te sit. Een van die twee gaan moet terugstaan. Jy het gesê die verwagting vir die DA is 23% om in my daal. Dit is 'n redelike verbetering. Baie groot verbetering. Van 17% na 23%, is omtrent 25% groei. Nou die interessante prentjie as mens nou oor die langer termyn kyk, het die DA dus, vanaf hy die DA geword het, in verskillende gedaantes, in steen net gegroei. Deur elke verkiesing, plaaslike verkiesings, nasionale verkiesings. Die ANC daarenteen het vandat hy die party geword het in 20 jaar gelede, het hy op 62% gestaan, hy het opgegaan en toe van 99 af is daar 'n geleidelike terugsakking in steen. So waar die DA 'n opwaartse langtermynkurwe het, het die ANC 'n afwaartse langtermynkurwe. Van verskillende vlakke af, maar dis eintlik die prentjie vir die volgende 5 jaar. Kan die DA sy steen continu voortsit en wat gaan die ANC doen met 'n dalende neiging? Is jy verbaas deur Agang en Cope wat hulle vermaak? Nee. Cope, ons het geweet Cope se wiele het afgeval. Hulle het dit eintlik self veroorsaak met hulle leierskapstryd en Agang was net eenvoudig nie opgewasse vir die robuustheid van die Suid-Afrikaanse politiek nie. Ek dink Dr. Rampele is 'n wonderlike vrou met ongelooflike kwalifikasies en kwaliteite, maar sy is nie gemaak vir die politiek. Daar is verskeie klagtes en so aan en aanmeldings van onreëlmatighede, wel nie onreëlmatighede nie, maar oneffektiwiteit by die stembus en stempunte reg oor die land. Wat dink jy van die OVK, die verkiesing in vergelyking met wat hulle in 2009? Dit is 'n groot onderneming om in 'n paar dae af te handel. Ek het gehoor in die Wes-Kaap en 'n hele paar ander plekke was daar maar 'n swakheid. Ek dink dit alles moet opleiding. En ek dink mense moet ook verstaan, die OVK het 'n baie klein kern personeel. En dan tydens 'n verkiesing gebruik hulle verskriklik baie vrywilligers
en mense wat tydelik vir hulle werk. En ek dink dit is waar hulle leemte lê. Daar is nie 'n kontinuë personeel wat gedurig aan die goeders deelneem nie. En ek is dan bly om te hoor 'n instelling soos Unisa het nou met 'n projek begin om kiesbeamptes op te lei sodat daar 'n opleidingsprogram is. Dis goeie vordering. Goed. Okay.